Goeiemôre almal. Dit is vandag Dinsdag 9 Junie en hierdie week gesels ons oor die konsep van hoop. Die Suid-Afrikaanse skrywer en prediker Desmond Tutu het gesê: "Hope is being able to see that there is light despite all of the darkness." Hoop ontken nie die donker nie. Ek dink hoop sien verder as die donker. Vandag lees ek vir ons Klaagliedere 3 vers 21 tot 23. Maar dit sal ek ter harte neem en daarom bly ek hoop. Deur die liefde van die Here het ons nie vergaan nie. Hierdie woorde is geskryf in 'n tyd van verlies, pyn en verwoesting. En die skrywer kyk rondom hom en sien niks wat menslik gesproke hoop gee nie. En tog sê hy, daarom bly ek hoop. Waarom? Nie omdat sy omstandighede verbeter het nie, maar omdat God se liefde nie opgehou het nie. Ons dink soms hoop kom wanneer dinge beter word. Maar die Bybel leer egter dat hoop dikwels juis groei wanneer ons ontdek dat God by ons bly, selfs wanneer dinge nie beter word nie. Weet vandag, wat jy ook al dra, God se trou het nie verander nie en sal ook nooit. Kom ons bid saam. Here, soms voel die lewe vir ons swaar en ingewikkeld. Here, help my om vandag nie net na my probleme te kyk nie, maar ook na u getrouheid. Dankie dat u liefde elke oggend nuut is vir my. Amen.